Goeiedag KSM seniors. Genigtig, maar is dit nou nie lekker vir julle om my te sien nie? Want ek kan julle natuurlijk nie sien nie. Laat ek hierdie ding maar net 'n bietjie afhaal. Ja, baie welkom in hierdie grendeltyd. Ek weet nie wat julle alles deur is nie, maar ek was al gegrendel, ingeperk, beperk, ongemerk en op die ou einde is ons hier. En ons het besluit op 'n talentkonsert. Ons wil 'n klein bietjie waardering kry, maar was dit nou nie vir jou 'n storie om goed uit julle te kry nie? Eers het niemand ingestuur nie, en toe die sperdatum is, toe stuur daar so baie mense in. So, het was absoluut ongelooflik vir ons om hierdie goeters te sien. So ja, nou gaan jy vir my vra, hoe gaan die program loop? Genigtig waar jy, ek is nie heeltemal seker nie. Maar kom ons kyk, hoe vat hy ons? Dit blyf vir ons absolute vreugde dat ons wel iets kan doen in hierdie grendeltyd. Dat ek wel hierdie verhoog het met hierdie ligte, met Zander wat my afneem, en dan moet ek hier kyk en dan moet ek daar kyk. So, ek gaan maar foute maak, ek het my rekenaarkie het, ek kan net so 'n bietjie kan check en saam met julle kyk. So, ons gaan vandag net eenvoudig lag, en ons gaan 'n bietjie ernstig wees, en ons gaan 'n bietjie wonder, en ek gaan baie foute maak en nog julle hopelik saam met my lag. En ek het vir Vera en vir Dina hier, so julle gaan hulle net nou ook 'n bietjie sien. Wie, kom ons skop somme af. Ek gaan vir julle afskop met 'n lekker ou nommertjie. Vir die van julle wat nou nog nie vir Annetjie Blighnout ken nie. O, genigtig waar. Wie, sy hou ons gereeld besig. Maar sy kan haar trekklavier van haar tokkel. So gaan so ou nommertjie speel wat sy vir ons ingeskryf het. Wie, daar is altyd iets wat sy doen. Dan is dit by die seniors wat sy speel, dan is dit by die ene. En jy vra hom net vir haar liedjie, dan speel sy dit. Maar dis ook nie al nie. Braggies, kyk nou net hierso. Ek gaan hom ook vir julle wys. Sy skilder, hierdie laningbome, so hy gaan iewers daar tussen en oppop en dan sien julle hoe Annetjie hoe talentvol sy is. Dis nie al nie, die van julle wat nou nie by die Grendel naweek was nie. Annetjie was daar en sy het 'n 300 jaar ouwe naaimachine. Sy is so trots op daai ding, sy het 'n prys daar ook gewen. So Annetjie, hier kom jou nommer. Luister lekker. Pas ek wel, genigtig, het ek nou sommer 'n ou grendelserpie. Nee, julle herken hom seker, dis ons gasvryheidserpie. Dankie vir daai enetjie, dit was sommer amazing. Wie, maar dis nou ook nie net musiek wat ons ingekry het nie. Wie, het ons nou die prachtigste ou kort storiekies van Christo van die Merwe ingekry. Wie, ek weet nie of julle onthou nie, maar dis dalk meer in julle tyd. Maar Christo, professor Christo Pienaar, hy het altyd gesê, alwyne, is losbandige plante. Hoor gou hier, ek gaan sommer hier van myself en af vir julle hierdie storiekie van Christo van der Merwe lees. In standaard 5 was ons klasonderwyser meneer Ad Koeleman. Hy het op 'n klein hoewe agter die Magaliesberg gebly naby De Wild. Hy was van die eerstes wat probeer het om alwyne te veredel, om meer kandelare en meer kersen te dra. Toe ons in retire begin tuin maak, het ons besluit om arbeid te spaar en 'n alwyntuin aan te lê. By die kwekery staan Koeleman rooi. Koop natuurlik dadelik een. Vanjaar 2 kandelare met 20 kersen elk. Gee my groot plesier. Maar hy het nog 'n ding ingeskryf. Wie, hy het so tjorsie daar die hele tyd op sy plaveisel gekry en hy weet hoe glad nie wat dit is nie. Hoor net hoe oulik is hierdie ene. Kom ons kyk, ek lees hom ook gou vir jou. So 2 weke gelede is daar sulke witveselagtige stukkies op my plaveisel. Kan dit nie plaas nie. Vee skoon, môre weer dieselfde. Ons het nou behoorlik ons koppe gekrap, maar kan nie uitvind wat dit is nie. Sit Vrydag hier op my stoep en gewaar kuifkop houtkapper hier in die bome rondspring. Toe tref het ons. 3 weke gelede het ons sisselstompe in die boom opgehang om die houtkappers te lok om nes te maak. Toe is dit altyd hy wat die vesels wat hy uitrol nie by die nes gooi nie, maar so 4 meter weg gaan strooi sodat sy nes nie bespeur kan word nie. Die natuur is darm wonderlik. Jo, die natuur bly darm ongelooflik. En ons het behoorlik vir jou 'n hele klomp tuininskrywings gekry. Heel eerste is Natalie Swart. Ag, jy moet hierdie veetuin sien. Ons het definitief besluit. Jy het die veetuin toekenning as daar een sou gewees het. Ja, en dan het ou CP Nel gesê, hy is so trots op sy rose en hoe lekker ruik die goed. Maar weet jy, hy kry sommer die Grendel gras toekenning by my, want ek het lanklaas so 'n mooi grasperk in hierdie tyd van die jaar gesien. Wel gedaan, CP.
En kyk nou net vir ou Wilma de Vos se trappies. Dis seker waar sy so baie trim in die tuin gedoen het, maar besluit het sy versier om eerder. Is dit nou nie fraai nie? Ja, en weet julle, begrafnisbome was eintlik nog nooit vir my vreeslik mooi nie. Maar kyk nou net by Ivanhy van Loggenberg se huis. Waar het jy nou sulke mooi alwyne tussen hierdie ou skerp boompies gesien? Dit maak vraggies nou 'n kunswerk. Daar sy, was dit nou nie lekker al hierdie natuurlijke goed nie. Nou is het tyd om te gaan naar die natuurlijke stem. Ons het hier in Centurion twee formidabele tenore. Die ene is hier die Hippolaan oom en die ander is die oom daar by Midstream. Hulle van die nonsens van kabouters nie, soos my ouma sê. So, die eerste oom, kom ons luister bykie na Hippolaanse tenor. Oom Martinus Skeepers, maar weet jy wat? Hy het besluit, hy kon nog geen masker vir hom nie. Hy gaan glad nie 'n begeleier enigszins in die hande kry nie, so hy doen vir ons 'n a cappella stuk, maar van 'n moeilike stuk. Kom ons hoor hom, oom. La Donna Mobile, Giuseppe Verdi, gesing deur Tini Skeepers, 78 jaar oud. La Donna Mobile, qual più male vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una mobile, leggi adroviso, in pianto in riso, e menzognero. La donna immobile, qua più malvento, muta d'accento, e di pensier, ah, e di pensier. È sempre misero chi lei s'affida, chi lei confida, ma cauti il cuore, pur mai non sentisi felice appieno, chi su quel seno non liba amore. La donna immobile, col più malvento, muta d'accento e di pensier, oh, e di pensier. Daar sy, wel gedaan. Nou gaat ons bykie Midstream se kant toe. Daar so is om Tini Smith, kyk jy, jy moet nie vir hom twee keer vra om te sing nie. Hy begin eenvoudig, geen om wat te funksie is, hy moet net vir hom sê, is oom reg om te sing, aan sing oom. Maar hy was toe nou skelm, hy het vir hom 'n begeleier ingesmokkel. En ek sien daar is nie 'n masker daar nie, maar ek sien julle is daar lekker ver uit mekaar uit. Kom ons luister na om Tini Smith, waar hy sing, kom na die land van drome.
Nou toe, ons het die natuurdinge gehad en ons het muziekdinge gehad en ons het singdinge gehad. Nou kom ons een beetje hier kyk na een baie veelzijdige vrouw. Maar hierdie veelzijdige vrouw het sommer drie namen. Ek het sommer vir haar drie namen gedoop. So Susan, jy moet net lekker wees en nie vir my kwaad wees nie. So haar naam is Susan Kreur, wanneer sy daai brode bak. Gedurende hierdie hele grendeltyd het sy nog nie 'n brood gekoop nie. Daai brode was self gebak. Maar wie is dit 'n ander naam? Dit is Suzanne, as sy haar Franse skilderye skilder. En dan eindig sy sommer as ou Susan, maar dan gryp sy vir Fanny by. Kyk net hierdie restaureerwerk en stoffeerwerk wat die twee aanpak. Julle is verseker ons veelzijdige seniors van hierdie konsert. Nou ja, tyd vir 'n gaskunstenaar. Dit was baie moeilik om te kry en ons het baie duur betaal om hierdie mense genooi te kry na hierdie Grendel konsert toe. Maar ons kies toe vir ou Andries Vermeulen. Miskien ken julle hierdie grappie, maar jy mag maar weer saamlag. Maar ek nooi julle so 'n bietjie Weskusse kant toe. Dit is 'n grappie en 'n storie wat my ma, wat so 2 jaar terug oorlede is, gelê het soos sy gelag het. So ek dink sommer vandag spesiaal aan haar. My ou vriend Roy is vertel op 'n middag hier in die Weskus, so 'n klein dorpie, ek sal nou nie sy naam noem nie. Hy sê nou raak hulle predikant op 'n Saterdag siek langs die bazaarvuur. Hulle jaam met hom Kaap toe, word opgeneem in die hospitaal. Hy sê en toe hy nou klaar is, toe ry die 2 ouderlinge nou terug Weskus toe. En hier by Citrusdal te besef hulle nou, maar dis môre Sondag. En is nagmaal. Hulle predikant is in die hospitaal. Nou bel hulle rond. En daar klein William is die tannie wat sê, haar kleinzin, kom nou uit Stellenbosch in die kweekskool uit. Hy wacht nou vir 'n pos as predikant. Hulle bring hom, hy sal kom uithelp vir so langs wat die predikant van hulle nou in die hospitaal is. Hy sê nou, kom hulle die sonnagmorgen by die kerk nou staan, die jong dominiekie daar, groet die man, maar, maar. Vat hom maar 'n bietjie kon sy story toe. Gee een bietjie thee, hoofouderling kom stap in. Hy sê, dominee Mare, dankie, laat jy vir ons kom uithelp. Nee, sê, geen probleem. Hy sê, jy die wijn geaandou. Hy sê, skies. Hy sê, dis nagmaal. Nee, sê, ek weet, dis hoekom ek kom help. Hy sê, maar jy moes wijn gebring het. Nee, nee, sê, daar was 'n misverstand. Jy het net vir my gevra, ek moet kom help met die preek, ek het nie wijn gebring het. Hy sê, maar dan moet ons vir Mare kanselleer, dan kan het nie. Nee, sê die koster, hou net so, hou net so. Hy was laas naweek a bachelors op die dorp. En hier is nog 4 kaste witblits. Hy sê, broer, jy moes al terug gewees het. Bring vir ons die proviant. Hy sê, nou leer die Stellenbosch dominietjie vir hulle, hoe goeie mens die goed. Hy sê, hulle, dat is het so half skins, nou maak hulle competitie. Die eerste man wat sy skinkbord vol is, hy mag 2 glasies geniet. Hy sê, hulle, gooi later mekaar sy skinkbord vol. Laat hulle kan voorblij. Gooi met die een aan, drink met die ander. Hy sê, hulle, hy kringetjie maak in die consistorie. Toe sê, een man, 1, 2, 3, hui, daar gaat ons. Hy sê, nou vlie hulle die kerk in met die skinkbord en met die witblits. Hy sê, die mense lyk nogal verbaas. Hy sê, toe ons by rij nummer 4 kom, toe sta rij nummer 1 op, toe sê hulle is oorgeslaan, die mense moet terugkom. Hy sê, dan is hier van die manne onder die galerie in, om die witblits aflever. Hy sê, daar roep die manne Koribo, kom boys, kom boys, kom boys, kom boys. Hy sê, 2 manne is op galerie toe met 4 skinkbare. Hy manne vat, hy sê, dan die Zari achter die orrel, is hier links, sy vat 5 glasies. Hy sê, toe breek sê, hy speelt jy so af, dat die predikant aan die kasini. Hy sê, glasie 2. Toe los sy gesange in psalms, toe speel sy vir oute aan die langvat. Nog so 2 glasies, toe vat sy die klipprivier polka. En daar vanaf, she'll be coming round the mountain. Hy sê, toe hulle weer onderkom met die derde rond, toe steek hier om sy pijp op, toe steek hier die twak kerk in, dat die mense gaan twak vat. Hy sê, een man sit en lees korant. Hy sê, 3:15 daai middag, toe hulle klaar nagmaal bedien. Hy sê, 4:30, toe sluit hulle die diens af met die stem. Nee, Weskus nagmaal is nie maklik, papa. Gelukkig weet julle nie wat hierin is, nie. Maar hoor hierso,
alle grapjes op een stokje. All jokes in a stick nou. Ons moet nou een beetje verder gaan en dat ik jullie vertel. Hier is nou een kunstige klomp mensen. So ek sê vir die eerste ene is Wilna de Vos. Maar wie is sy sommer in hordes kategorieë ingeskryf? Wie jy, sy maak mos die mosaïek. En dit is die mooiste. My ouma het altijd gesê is 'n sneusdosie, maar is eindelijk 'n tissue box. Nou hoor jy, ons soek hier by die netwerk vir lewe 'n bietjie tissue boxe vir al die mense wat so huil as hulle inkom. So tannie onthou, ons soek 'n bietjie daarvan. Wie en sy maak sulke verskriklike mooi serpies. Kyk nou net. Ek het amper gedink is wurgserpies, maar is dit nou nie pragtig nie? Wie jy, en dan kyk nou net hierdie breiwerk. Wie jy waars my oorlede ma, hierdie breiwerk sou haar absoluut op 'n trip gesit het. Kyk nou net vir Johan en Ria Robenheimer se klip en houtwerk. Dis nou 'n trio hierdie. Maar jy weet gewoonlik sê ons die man is bietjie hard en die vrou is die sagte, maar lyk my is nou onderste omgekeer want hy doen die houtwerk en sy is besig met die klippe, maar kan jy glo dat daai gekleurde goedjies klippe is? Ek sê vir jou treffend, treffend, treffend. En dan kom ons nou by die laaste en my het ek nou gegiggel oor hierdie laaste een. Kyk nou net daar, jy gaan nie dink nie. Daar is handdoeke, ja handdoeke. My tieners piets mekaar mos nou met die handdoek, maar hulle moet wragtig nie hulle self piets as hierdie tannie met hierdie handdoeke klaar is nie. Maar sy gebruik sement. Kyk nou net hierdie mooi ene wat die vlasse en dan kyk nou net hoe pragtig lyk hierdie lentetuin van haar. Aitsadina, jy het nou voorwaar 'n handdoek 'n omkeer gegee. Nou ja, nou 'n bietjie vir daai fyner vingers. Nou, julle seniors moet nou nie weer vir my gaan staan sê, julle kan nie sien nie of julle bewe, want hierdie is na jou bær. Sy doen sulke naaldskilder en lint borduurwerk. Ek het my lewe nie goed gesien nie, maar ek kon nie glo my oë sien nie. Maar sy het verseker of 'n groot glas of sy hande bewe glad nie. Kan julle dit glo? Kyk nou net daar. En weet jy wat, hier's nog so Natalie Swart, ons het net na haar mooi tuin gekyk, maar kyk net hierdie kolletjies hoender van haar. Is dit nou nie pragtig? Lyk sommer of jy in die wildtuin is. Daar sê dis nou weer tyd vir 'n ou gaskunstenaartjie. Nou toe hierdie, nie enige een van julle gaan hierdie reg kry nie. Ek het nou gepraat van die brille en die fyn oë en die min bewe wat ek so verras is oor al hierdie fyn werk. Kyk bietjie wat hierdie tannie met haar lyf doen. Daar was nou al baie fyn werkies wat ons vandag gesien het, maar ek wil tog vir julle 'n bietjie vertel van Amanda Bester. Wie jy kyk net hierdie ongelooflike baadjie, binne poerings en alles en 'n jas wat sy te nou maak. En my mens kan môre vertonings hiermee hou, maar julle wil nie weet nie, hierdie tannie was ook deel van ons Grendel naweek en daar het sy toe vir ons gewys hoe ongelooflike atleet sy was. So Amanda, ek weet nie hoe jy met daai klere gehol nie, hoor. Ja, en nou is dit tyd vir 'n advertensie. Hallo aan al ons KSM seniors. Hierdie is 'n spesiale boodskap om vir julle te sê dat elkeen van julle vir ons baie kosbaar is en dat ons elkeen van julle baie mis. Ag, ons verlang sommer om weer saam met julle te kan kuier en 'n lekker koppie tee en koffie en 'n soet dingetjie daarby te kan geniet. So pas julleself mooi op totdat ons hopelik sommer binnekort weer met veiligheid bymekaar kan kom. Liefde groete uit die senior KSM kantoor en geniet die res van die konsert. Ja, kyk nou net. Amper vergeet ek van Estelle Ferreira met haar vintage dogtertjie rokkies en daai baba klere wat nou so in die mode weer is, né? Dit was mos ou goed hierdie en nou ewe skielik wil almal dit nou weer hê. Is dit nie tog te spoggerig nie? Wel gedaan. Nou ja, nou kry ons vir Harry Strydom. Nou die van julle wat vir Harry ken, weet dat as hy nou eers vir jou sê, het jy al gehoor?
en hij trekt mij vast bij je functie, dan weet ik, hier kom een grappie, wat ik nog nooit in mijn leven gehoord heb, want hij reig hulle uit. Jij kan het niet geloven. Nie. So luister gerust een beetje hier vir Harry, vir hierdie ene. Kaal en Dina, ons wil eerst beginnen door vir julle twee baie, baie dankie te sê vir dit wat julle vir ons doen, dit wat ons altijd daar bij die kerk geniet. Julle is regtig vir ons steenpilare, ons waardeer dit baie en ons gee julle 12 uit 10 vir alles wat julle vir ons doen. Nou die story is soos volg, hierdie boer kan een aand nie slaap nie en toe gaan sit hy maar op die stoep. En toe hy so daar na die skaapkraal se kant toe kyk, toe sien hy maar daar is 'n lig wat daar beweeg. Toe gaan hy nader en toe kry hy vrou Jonas daar. En hy vra Jonas, nou wat loop jy so laat in die nag hier met die lig rond? Hy sê, Morena, ek wat gaan kuier daar by Martha. Toe sê die boer vir hom, man, toe ek vir my vrou gaan kuier het, het ek nooit die lig saamgevat nie. Hy sê, ou baas, soos ek gekyk om so die oumies, ek gesien jy het nooit die lig gevat nie. So Harry, het klink vir my nou as ek na hierdie grappie luister, dat hierdie load shedding nogal vir jou kan werk, hè? Versamelings. Lyk my hier is hordes versamelings hier by ons KSM Seniors. Ek wil gou twee vir julle bietjie wys. Die ene is Mariaan Wolmerans, maar laat ek julle nou vertel, sy is mos die beskuit tannie hier by die kerk. Die van julle wat nog nie beskuit geëet het nie moet, maar sy het nou nie dit ingeskryf of enigstens vir ons gestuur nie. Maar sy het 'n vetplantversameling mense. Ek dink elke keer as daai beskuit nou daar sit in daai oond van haar, daar hol sy en gaan praat met haar vetplante, van kyk nou net hier, oral oor, hier is hordes, en kyk die kreatiewe maniere, is dit nou nie mooi nie. Van vetplante tot klippe. Kyk jy, ons gaan toe nou na om Henny Jooste, wat hy was nou vir 'n maand in die hospitaal. Ons gaan na sy huis toe om te besoek en vir hom en vir Wilna en om sommer opname te maak, want hy skryf die pragtigste gedigte wat hy nou wil insteek. Hier sien ons nou hierdie klomp klippe. Dis klippe van oral oor. Nou weet ek nie of dit om Henny is wat 'n klipkop is nie, so Wilna, ek weet nie of dit enigstens iets daarna toe wys nie. Maar kyk nou net, en elke van hierdie klippe het blykbaar hulle eie storie. Kom ons bly by die Joostes. Oom Henny wat menigte gedigte al geskryf het en van julle dalk al daarvan gelees, gaan vir ons nou gedig voordra, Daai Glimlag. Daai glimlag, dit kos niks, maar meen soveel. Verryk jou wat ontvang die klein deel. En hy wat het gee, word nie armer nie, ly ook nie te kort nie. Dit duur net 'n oogwenk lank, maar het bly jou by vir dae lank. Niemand te ryk om het te hê nie, niemand te arm om het te gee nie. Dit gee rus wat die moe sien syn, vermoedeloses en bedroefdes sonskyn. Die natuur se teengif ten bes, vir ongelukkiges en vermoeides. Jy kan het nie koop, leen of steel, sonder te gee, beteken het nie veel. Te besig geraak daarvoor, lag maar net van oor tot oor. Hul sal aansteek wie dit sien, en het aanstuur onverdien. Jy hoef het glad nie te vertaal, is mos internasionaal. Dink mooi aan daar die glimlag, en wat het nogal kan vermag. Dit reis rap om heel die aarde, klein bietjie niks, maar grootse waarde. Daar sy, nou weer tyd vir ons gaskunstenaar. Hierdie is 'n geliefde vir baie van julle, en ek moet sê, hierdie is regtig 'n pragtige diep en mooi video van Kevin Leo. Luister bietjie, maak sommer jou oë toe en luister die pragtige woorde. Thank you.
Nou toe alle goede dingen kom ook tot het einde. Hier is ons ou laaste itempie, maar wees absoluut gereed om totaal verbaas en in oor te staan oor wat jullie nou gaan zien. Ons het 'n oom hierso, om Henny Cronje, gynekoloog, maar dit is natuurlijk nou nie die fotootjies wat hy neem nie, nee. Hy het die prachtigste foto's. Kyk net hier en luister, ons gaan ook Dina se dogter Chandra Tennyson sing 'n prachtige lied, terwyl ons vir julle van sy spogfoto's wys. En so sluit ons af met ons heel eerste Grendel Talentkonsert. Dankie vir elkeen se inskrywing. Dankie dat elkeen die vrymoedigheid gehad het. Maar bovenal dankie dat julle as seniors ons inspireer
als ons zien wat jullie alles doen. En baie keer weet ons niet eens daarvan nie. Daar is baie goed waarvan ons niet eens weet wat mensen kan doen en wat hulle talent is nie. En dit brengt mij weer naar dat ongelooflijke gedeelte in die Bijbel. Ons allemaal kende toch zo goed in 1 Korintiërs 12. Waar daar gepraat wordt van die uniekheid, van die plek wat elkeen van ons het. Julle is die lichaam van Christus en afzonderlijk is elkeen hulle daarvan. Elkeen van ons het een unieke gave, het een unieke talent. Daar is baie van julle wat hier kyk, wat nie noodwendig van hierdie goed kan doen nie. Maar weet jy wat is so mooi, en ek het so mooi by Tissie gehoor, Tissie het vir my so mooi verduidelik, hoe hier die stuk 1 Korintiërs 12 en 1 Korintiërs 13 eindelijk oorloop in mekaar en naar die grootste talent of die grootste rol wat ons kan speel en gave wat ons kan het, is die liefde. 13, 1 Korintiërs 13 se begin. Nou wys ek julle nog wat die allerbeste is. Julle kan hierdie goed doen, julle kan mooi goed maak, mooi sing, klanke, foto's neem, goed met julle hande maak, die Here loof met julle talente, maar wat is bo alles? Bo alles is liefde. Gaan lees weer 1 Korintiërs 13 en mag ons in hierdie tyd weet hoe lief die Here ons het. Mag ons hierdie tyd weet hoe lief ons eindelijk vir mekaar het en mag ons dit vir mekaar wys. Mag julle 'n heerlike dag hê en weer eens dankie dat julle julle talente so mildlik met ons gedeel het.